Goeienaand aan die elkeen en baie welkom by vanavond ons tweede lesing. Ek hou daarvan as ek die Engelse aanbieding doen, dan sê ek, I'm here to bring you good news. Anyone would like to hear good news? Anyone like good news? Good news, G-O-O-D, good news? Get out of debt, that's good news. Ek dink ons het by 'n tyd gekom in die wêreldse geskiedenis, waar ons wys sal wees om ons skuldstelselmatig te verklein, dat ons het kan elimineer. En dis die doel met vanaandse lesing. Baie prakties, wat jy kan gebruik om jy eie lewe en omstandighede te verander. Jy kan het toepas, en jy sal sien, en ek sal graag wil getuienis hoor, volgende jaar, as ons mekaar deur die Here's genade weer ontmoet, dan wil ek hoor, wat het met jy gebeur. Dit is wat gewoonlik gebeur. In 'n week terug, was ek in hierdie selfde lokaal, en toe kom iemand na my toe en hy sê vir my, jy sal my nie onthou nie, maar jy het verlede jaar een finansiële reeks aangebied hier en dit het ons lewe, ons deur 'n krisis gedra en dit het ons lewe verander. En dan is ek dankbaar, dit is my salaris. Die impak wat het maak op mense, die keuse wat hulle maak om te sê, hierdie wil ek ernstig opneem. So, ons is bly, Eskom is saam met ons vanavond. En ons is dankbaar dat ons het maar so 'n bietjie tyd gegee. Kom ons begin. Ons sluit die oë vir 'n gebed. Liewbare Here, baie dankie. In hierdie belangrike reeks oor ons finansies. Hoe moet ek my finansies bestuur in 'n veranderende wêreld? Ek vra dat U ons sal lei waar ons graag die geestelike wil beklemtoon, want dis toch waar ons die riglyn kry rondom finansies. En dan kan ons raadgewing gaan vra by die instansies, indien dit nodig is. Here, ons bid vir U Gees om ons te vergesel, vir my spesifiek as spreker. Here, sal U my gedagtes bind, asseblief, en dat die woorde wat ek spreek aanneemlik sal wees, maar ook op 'n wyse dat dit verstaan word, en dat dit in mense se lewens 'n verandering sal maak. Dit is my gebed, in Jesus naam. Amen. Ons wil graag vanaand kyk na die baie praktiese manier, hoe kan die gemiddelde Christen gesin in 'n kwessie van 12 tot 18 maande uit die skuld uitkom. As jy toepas, wat ons vanaand met jy deel, is ek opgewonde saam met jy. Een ding kan ek noem, dit kos 'n keuse. Dit kos finansiële dissipline. En dis waarvoor ons die Here vra vir genade. Dat ons dit kan toepas, hierdie inligting kan toepas, om sodoende ons las te verlig. Kom ons gaan aan. Ons wil graag kyk, hoe kan ons en wat kan ons doen om skuldvry te raak. Maar weer eens, net een of twee gedagtes rondom die skrif. Ek het vergeet van hierdie skyfie. Ons gaan vanavond kyk spesifiek na verbruikerskuld. Verbruikerskuld is die moeilike deel, dit is die een wat ons op die advertensie sien. No deposit, 24 months to pay. Dis die een slaggat. En wat ons moet vermy. Want kapitaalskuld is goed, dit neem toe in waarde. So jy terwyl jy skuld afbetaal, het jy waarde vermeerdering vir die eiendom wat jy koop. Maar dis die enigste, wil ek amper sê, beste skuld. En dan gaan ons vanavond 'n paar praktiese wenke met u deel, hoe kan ek self daar vir my geld losmaak, die rente te spaar. Want dis hoekom ons hier is. Ek dink gisteraand, ek sal graag u reaksie wil hoor, wat die slaggat van rente, hoe hard dit u al geslaan het. Ek weet hoe dit my al geslaan. En as ons nie bewus is daarvan nie, toe ek hierdie inligting die eerste keer hoor, toe vra ek die vraag, waar was hierdie man 25 jaar gelede gewees, toe ek hom nodig gehad het? En so het mense na my toe ook gekom, ek sê, waar was jy 20 jaar gelede? Sê ek, die Here se tydsberekening is altyd reg. Dis vir ons om nou te reageer daarop. So dis my bede, dat u, terwyl ons voortgaan met die aanbieding, dat ons kyk hoe ons dit prakties kan toepas. Ek wil julle graag die storie vertel van meneer Kommer Makisaki.
Ek dink baie van ons voel soos hy. En partykeer is dit die moeite werd, luister maar en gaan woon seminare by, gaan kry inligting, want dit is al manier om ons daar gaan uitkom. Maar sy storie 'n bietjie later. Hoe beland mense in die skuld? Want as ons wil uitkom, dink ek is het belangrik dat ons moet ook gaan kyk hoe het ons in die skuld beland. Hoe beland mense in die skuld? Eerstens, jy leen. Deur te leen, jy weet Prediker 22 vers 6 sê, oefen 'n kind of 'n seun die weg wat hy moet gaan, sodat wanneer hy oud is, hy nie daarvan sal afwyk nie. Wat sê vers 7? Die lener is die slaaf van die uitlener. So die context van wat ons kinders moet leer, en wat ons self eintlik moes geleer het, wie van ons was bevoorreg om ouers te hê om finansiële advies vir ons te gee? Miskien wou ons nie geluister het op daai ouderdom, en nou begin ons, as ek maar net geluister het wat pa sê. Maar nou kom ons by 'n punt waar het my, die lewe myself trap, en nou moet ek my besluite neem. Nou moet ek sorg dat my lewe vlot gaan verloop. So, dit is belangrik dat ons luister, as ons inligting kry, luister, reageer daarop. En dat ons dit dan sal toepas. En dis wanneer ons die sukses sal kry. Ons leen, in die oomblik as jy leen, is jy die slaaf van die uitlener. En jy is in sy mag. En ons sal sien, en jy weet al, van vriende of familie, wie dan deurgeloop het. Die tweede manier is kredietspandering. Jy weet, jy kan nou al jou kruidniersware op skuld gaan koop. Dis lank al, deur en uit en weg, dan kom die rekening eers die einde van volgende maand, om te betaal, wat ons klaar geniet het. Ander manier is borg, of persoonlike borg, ons het 'n bietjie gekyk daarna gisteraan, pas op vir borg staan, die Bybel sê baie duidelik, moenie vir iemand borg staan nie, en ons moet dit ernstig opneem. 90% van die tyd, as jy sou borg staan, gaan jy eindig met die skuld, want jy vat die las van 'n ander persoon weg, die verantwoordelikheid van 'n ander persoon, jy neem dit op jouself, en die persoon sê net, hy het borg geteken, ek kan nie, ek sak uit, so, gee die skuld oor, en dan moet jy pa staan, vir iemand anders. Dan is daar nog ene, dit is my mooi woord vir window shopping. Winkelwandel. Hoeveel mense beland in die skuld? As ons net by die winkel verby loop, eish, dan kry jy so stop. Papa, het jy gesien die sitkamer stel daar by ons oom in die meubelbedrijf? Weet jy hoe mooi gaan hy lyk in die nuwe kleer? En nou ja, die rest los ons maar, dat ons nou nie probleme optel nie. So dis die maniere hoe ons in die skuld beland. Maar ons het ook gisteraand ontdek, toe God sy volk verlos het, het hy deur Moses vir hulle die Pentateeg gegee, en dit was om sy volk te rig, en kom ons noem onsself dan die kamp van Israel. Hier is die riglyne, en hier is hoe ons moet ons lewensbestuur, ook ons finansiële bestuur moet aanpas, met die raadgewing wat ons uit die skrif uitkry. En ons gaan vanaand die voordeel daarvan sien. Wie is aan die ander kant van die rivier? Die Filistyne. So ons sit met wetgewing en riglyne, as ons dit toepas, dra dit die seën van die Here weg. Ons kan nie uit die skuld kom, sonder dat ons nie getrou aan die Here is nie. Hoor jy wat ek sê? Ons moet onsself hertoewy aan die Here. Ons het in moeilikheid beland. Om hier uit te kom, moet ons onsself hertoewy aan die Here. Net soos Israel gedoop is in 1 Korintiërs 10 vers 1, 2 en 3, toe Moses die volk uitgelei het uit Egipte. Sê Paulus, Moses het ons voorvaders gedoop. Nee, hulle is wel vrygestel van hulle verlede, van 'n sondelas. En nou moet ons reëlings tref en 'n besluit neem. As ek riglyne soek vir finansiële bestuur, gaan ek na die bank toe of gaan ek na die Bybel toe? En ek wil graag hierdie basis lê, want as kind van die Here is dit vir onsself ook 'n verrykende ervaring. Deur aan die Here te gee uit dankbaarheid, uit erkenning van eienaarskap, gee ons 'n tiende en ons gee 'n offergawe uit dankbaarheid vir wat Jesus vir ons gedoen het. Dis ons redding, hy het ons losgekoop van die mag van die sonde en die dood. En daarom moet ons lewens rig volgens
wat die Bijbel vir ons gee, ook in sake van financiële begeleiding. Nou wil ek die vraag, laat die Bijbel skuld toe, ja of nee? Ek het die vraag gisteravond gevra, dat verskeie hande op verskeie maniere opgegaan. Kom ons gaan lees, wat sê die skrif? Laat die Bijbel vir homself antwoord. Ons vind dit in Deuteronomium 15 vers 1 en 2, aan die einde van 7 jaar moet jy 'n kwytskelding laat plaasvind, en dit is die saak van die kwytskelding. Elke skuldeiser moet kwytstel wat hy aan sy naaste geleen het. Hy moet sy naaste en sy broer nie aanmaan nie, want tot eer van die Here is daar 'n kwytskelding uitgeroep. Dis die Here se manier teen langtermyn skuld. Elke 7 jaar, dan verval die skuld. Jy moet afskryf. En ons begin voor. En dan was daar 'n tweede manier, wat ons nou lees in Levitikus 25, en jy moet die 50ste jaar heilig en 'n vrylating in die land uitroep en aan al sy bewoners. Dit moet vir jy 'n jubeljaar wees, dan moet jy elkeen na sy besitting en elkeen na sy geslag teruggaan. So as ek my uitboer in die stukkie van Kanaan wat aan my volk of my stam gegee is, en ek verkoop dit aan my broer, en ek moet of vir hom werk of op 'n ander plek werk, wat gebeur na 50 jaar? Daai eiendom kom terug na my familie, ek kan teruggaan na daardie eiendom. Dink 'n bietjie as dit vandag nog in werking was. Hier kom praat die Here met wysheid. So hy beskerm ons 7 jaar, moenie skuld hê wat oor 7 jaar gaan nie. Maar ook elke 50 jaar, en hier is 'n baie belangrike punt, ek wonder, ja, hier is hy vers 14. Daarom, as jy iets aan jou naaste verkoop, of van jou naaste koop, hier is die kern, moet julle mekaar nie verdruk nie. Jene, julle moet die karavaan sien wat ek nou hierdie dag gekoop het. Hy was nie nood om hom te verkoop. Hy wou 12.000 gehad het, hy het vir my gesê, ek kan hom vat vir 8.000. Ek kom spog oor die 4.000 rand wat ek gewen het op hierdie karavaan, maar ek dink nie aan die pyn en lyding van my broer in 'n tyd van nood. En ek kom basies uitbuit. Maar dis sy probleem, dit was sy omstandighede, maar is ons nie mekaar se hoeders nie? Is ek nie hier om mekaar te help nie, so ons moet nie mekaar verdruk nie, of ons is in 40 jaar van die 50 jaar siklus, en dan verkoop ek my grond aan jou of iemand anders, maar ek vra hom die prys asof daar nog 50 jaar voor lê. So hy betaal, want oor 10 jaar gaan ek het buitendien terugkry, so ek het al hierdie geld gekry, so moet nie mekaar verdruk nie. Hier is 'n basiese beginsel. As ons hierdie beginsel toepas in ons persoonlike lewens, en die Here sien, maar jy is 'n kanaal van my geregtigheid, van my genade, dan plaas die Here verantwoordelikheid in ons hande, en hy sê, gaan deel dit met die gemeenskap, deel met jou vriende, deel met 'n broer en 'n suster. Moenie mekaar verdruk nie. Dit het al groot pyn en lyding in 'n familie veroorsaak. Kom ons gaan aan. Waarna moet ons streef? Romeine 13 vers 8 sê, wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat 'n ander lief het, het die wet vervul. Ek wil net hierdie basis gelê het, sodat ons kan kom en verstaan, skuld is maklik om aan te gaan, maar dit is 'n risiko wat ek neem. Wat is die gevaar? Het ek reeds vir u gesê, vers 6 van Spreuke 22, vers 6 sê, leer 'n kind. Wat moet ek my kind leer? Hierdie vers 7. Hy wat leen, is 'n slaaf van die man wat uitleen. Die ryke heers oor die arme. En dis die konteks en die waarskuwing wat ons moet gee. Goed, nou wil ek graag hê, u moet daai bladsy neem wat vir u uitgehandig is, met die onderste bo driehoek op, en dit het niks met vrymeslarij te doen nie. Dis net om ons te help illustreer en te verstaan rondom wat ek maak en hoe ek myself gaan help om uit die skuld uit te kom. Hierdie is 'n model wat uitgewerk is, en dankie vir die bystanders, die wat help, die span om vir andere ook dan, wat nog nie gekry het, of miskien bietjie laat gekom het, dit net vir u, dat u elkeen 'n stel papiere het. Goed, soek vir die bladsy met die onderste bo driehoek. En as u dit het, dan gaan ons kyk, hoe gaan ons basies uit die skuld uitkom.
Hierdie model is belangrijk, maar hy is op een geestelike voetnoot. En dis wat ek wil met u deel nou. Die basiese veronderstelling is, en die aanname, is dat ons in een getrouwe tiende heffing en verhouding met die Here is. Ek kan nie die Here aan die een kant beroof, in die hoop, hy gaan my uit die moeilikheid uithelp aan die ander kant. Nie maak dit sin? So waar moet ek begin? Begin om my saak met die Here reg te kry. Begin my getrouheid aan die Here bewys. Dan kan ek sy seën vra. Die wysheid wat hy my gee. Die maniere hoe hy gaan my help wat ek nie eers van bewus is nie. En dan besef ek maar, kyk hoe help die Here my om uit die moeilikheid uit te kom. So as ek getrou is hierdie kant, is dit nie wat die woord beproef beteken? In Malachi 3 vers 8. Vers 10, beproef my hierin en kyk of ek nie die vensters van die hemel sal oopmaak en oor julle 'n oorvloedige seën uitstort nie. Dis die seën wat ons soek, die seën om uit die skuld uit te kom. Goed, hier is stap 1 en dit is op die bladsy aangeteken. Stap 1 is teken 'n moratorium op addisionele skuld. Dis 'n besluit wat u en ek neem. Ons gaan nie verder skuld aangaan nie. En die rede hoekom dit belangrik is, as ek nie verdere skuld aangaan nie, byvoorbeeld, ek gaan nie verder krediet op krediet spandeer nie. Ek gaan nie my kos koop op die kredietkaart nie. Ek gaan nie, kredietkaart is goed, maar dan moet jy hom kan gebruik om die 55 dae rentevry te benut. Miskien wil ek vir jy net vinnig dit in, ek skiet myself in die voet om my tyd te steel hier. As ek hierdie item sou koop vir R1000 op my kredietkaart, en ek vat my kaart en ek gee hom vir Walter en ek sê sluit hom toe in jou kluis en hy gee sy sleutel vir Dou, dat ek nie by my kaart kan uitkom nie. En ek kry my maandstaat aan die einde van die maand en daar is 'n kolom wat sê, 'n lyn wat sê, minimum bedrag betaalbaar. En ek betaal dit. Hoe lang dink u gaan hierdie R1000 item my vat om af te betaal? 8 jaar. 8 jaar. Wat gaan hierdie R1000 item my kos? R2013 vir 'n R1000 item. Ek het 'n dame in Durban, toe ek hierdie lesings doen, sy kom na my toe, sy sê, Mfundis, my credit card is killing me. Ek sê, why? Don't you pay your dues on the credit card? Yeah, yeah. How much do you pay? Do you pay the minimum amount payable? Yes. So that's why, it's not killing you, it's choking you. Want dis waar die instansies hulle geld verdien. Rente, rente, rente. En as ek 'n kredietkaart uitmaks, en ek het al geskrik toe ek besef, hier is manne met kredietkaarte wat ver oor R100.000 gaan, R200.000. 'N persoon het 'n motor gekoop op sy kredietkaart. Desember maand met vakansietyd, rapporteer hulle terug om te sê, ons het 'n man wie deur Desember sy kredietkaart 1600 keer gebruik het. Dis 'n rekord. In die vakansietyd. Dis 'n rekord. Want hulle het rekord van hoe jou kaart gebruik. Kom ons gaan aan. So, geen verdere kredietspandering. Nommer 2. As jy nie leen, ekskuus nog steeds by stap 1. As jy nie leen nie, kan jy nie in skuld beland nie. As jy nie meer leen nie, kan jy nie in groter skuld beland nie. Dit is waarom ons 'n moratorium teken en sê dis 'n besluit wat ons neem. Ons gaan nie. En hier verwys ons meer na verbruikersskuld en het gesien wat dit is. Jou yskas, jou stoof, tot jou toaster, jou broodrooster, en dit wat ek alledaags gebruik, om dit op krediet te koop, en ek betaal dies dan nie meer 24 maande, nie, dis nou 36 maande. En dit was soos in eergister op die radio, dat jy 'n motor nou kan koop op 96 maande terme. Weet jy hoeveel is dit? 8 jaar. Een motor, wat is hy werd na 8 jaar? En in Johannesburgse verkeer, of Pretoriase verkeer, wat is jou kans om 8 jaar ongeluksvry te ry? Wat is hy dan werd?
Kom ons gaan aan. Stap 2. Wat is die volgende stap? Sluit een verbond met God, dat soos hy jou seën, jy jou skuld so spoedig moontlik sal betaal. Hier is die beginsel. As ek 6 of 7 of 8 items het wat elke maand piep piep op my foon en die debietorders gaan deur, dis geld wat ek buitendien afskryf, ek kan niks daarmee doen verder nie. Ek kan nie gaan eet of ek kan nie een huis betaal, want hier gaan al my debietorders af. So wat ek, die veronderstelling hier, as ek skuld sou losmaak, daar die bedrag van die debietorder, moet het nie gaan eet nie? Moet nie die familie op verlof vat nie? Vat daai geld waarmee jy glad nie kon gebruik vir die laaste 12 maande of wat ook al die geval is nie, vat dit en dra dit by na die volgende skuld toe. Dis hoekom jy die onderste bo driehoek gebruik. Jou grootste skuld kom bo, jou kleinste skuld kom onder. So vul in die eie tyd by die huis, sit wat is die grootste skuld? Gewoonlik is dit die een met die minste rente. Jou kleiner skuld is die wat groter rente gevra word. So begin met jou grootste skuld, gewoonlike huislening, gaan dan na die volgende skuld, motor, payment, miskien een studielening, vul die eie gedagtes of die omstandighede in, tot by die onderste wat die kleinste skuld is. En gaan een stap verder, op die linkerkant skryf u wat is die maandelikse payment en hoeveel moet u nog betaal aan daardie payment. Op die rechterkant ontleed die paiement wat ons gisteravond na verwijs het en het die bladsy daar ook gekry die loanprogrammiekie. Ons kan dit vir u stuur per e-pos, dit is een baie klein Excel programmiekie, maar baie handig. En dan aan die ander kant skryf u dan wat is die rente en die kapitale komponent van hierdie bedrag. Dat ek weet, as my foon sê piep piep, dis soveel kapitaal en soveel rente wat uit my rekening uit is. As ons rente begin visualiseer, dan begin ons die gevaar sien van langtermijnskuld. En wat is ons hele motivering? Wat is die impak van rente op my? Aftrede, dit was ons fokus gisteraand. Hoe meer rente ek nou betaal, hoe meer vat ek van my netto spandeerbare inkomste by my aftrede. Ek eet dit nou. Ek het geen voordeel daarin. Ek eet dit nou. En dis hoekom dit hoeveel meer belangrik is om ons sake, laat ons so ver as moontlik probeer om uit die skuld uit te kom. Vooral met gewone verbruikersskuld. En ek gaan vir u vertel hoe om dit te doen, bietjie later aan. Stel 'n teikendatum vas, wanneer jy skuldvry wil wees. Soos God jou seën, moenie meer spandeer nie, maar betaal jou skuld. Elke stukkie en elke debietorder wat tot sy einde kom en hierdie item is afbetaal, vat daai geld sit dit by die volgende skuld onder aan die lys. Maak daai twee die in los, vat 2 en 1 se geld saam en sit dit by nommer 3. As hy klaar betaal is, dan sit die 1, 2 en 3 saam by nommer 4. Het u die gedagte van die grootste skuld na die kleinste skuld? Begin onder, werk dit uit. Op die ou einde, binnen 12 na 18 maande vir die gemiddelde gesin, eindig jy by jou huisskuld. Nou kan jy al hierdie geld, wat jy buitendien sou betaal het aan jou oom in die meubelhandel, en jy kan dit alles in jou huislening indruk. En dis wanneer jy begin voordeel trek. En ons gaan vanavond baie mooi daarna kyk. Maak skuldvereffening jou hoogste finansiële prioriteit. Dis so belangrik. Vir elkeen van ons. Ek dink die wêreld het op 'n tyd gekom. Ons het ook nou weer skuld gemaak. Dit gebeur. Maar beheer en bestuur daar die skuld. Dat jy sê, hier is my tydperk, dan maak ek het klaar. Goed. Kom ons kyk na stap 3 en dit is nou waar die driehoek inkom. Skryf al jou skuld onder mekaar van die grootste tot die kleinste bedrag. Begin dan van onder af. Eerstens, betaal toch net jou maandelikse paiement wat jy verskuldig is op elkeen van die bedrag. Ek sien een of twee glimlagte. Want as ek agterraak, jy weet wat gebeur as jy 'n maand oorslaan? Jy kry 'n vriendelike oproep. Slaan nog 'n maand oor, jy kry 'n vriendelike brief. Slaan nog 'n maand oor, en jy kry 'n vriendelike besoek. Sla nog 'n maand oor, weg is jou vriendskap en jou meubels. So ons weet, dit is waar die gevaar lê. En ons skerm so, want jy weet, daar het ek geteken, 'n waarborg geteken, en as jy dit nie nakom nie, jou waarborg gaan ek teen jou gebruik. Hy het die toets in die hof vir meer as 200 jaar al gestaan, hierdie dokument. En dit is 'n sogenaamde open-ended surety. Wat beteken, vir die rest van jou lewe, solank as wat hy daar lê, kan ek om enige tyd teen jou gebruik.
gaan maak hom toe, kanselleer hom. As jy waarborg uitneem, maak dit 'n geslote waarborg. Ek koop hierdie rekenaar vir R15,000 oor 24 maande. Klaar. Daai rekenaar is die waarborg wat jy gee vir jou skuld. Nie die res van jou meubels nie. Kom ons gaan aan. Doen jou bes om die paiement onderaan die lys te verdubbel. Elke keer, dis 'n tyd nou, waar ons kan gaan kyk. Ons het op 'n stadium skilderye gekoop, met die doel, ons hoop is 'n goeie belegging. Probeer hulle nou vandag verkoop, in die ekonomiese klimaat. Hulle is mooi. Jy het regtig mooi skilderye. Ons sal weer kom kuier om te kyk. Die uitdaging is, kom ons vra die Here vir wysheid. Miskien lê ouma se verloofring nog in jou kas. Dis tyd. Kwansel hom. Raak ontslaa. Gebruik dit as enige ekstra geld, oorals waar jy kry. Ek sit met 'n stel tweedehandse bande, wat my dalk nog 50, 150, R200 band in die sak kan bring. Laat dit gaan. En gaan kyk, wat is daar? Oorals in my stoorkamer, wat is daar wat ek nie gebruik nie? Wat is daar? En dit is hoe hierdie wiel aan die rol gesit word. Soek vir 'n ekstra. Daar kry jy 'n bonus. Of daar kry jy 'n geskenk van 'n vriend. Dalk het 'n pa vir jou of oupa vir jou ietsie gelos. As jy daai het, wel, jy kan jou motor 'n meter langer maak, maar dis nie wys nie. Die wyse ding is, kom uit die skuld. Maak seker. Ons sit dit alles in, dat ons uit die skuld uit kan kom. Goed. Voeg daardie item se bedrag by die basiese betaling van die volgende item onder aan die lys. En dis hoekom ek vir u daardie klein loan programmetjie gee met die sogenaamde amortisasie, die klomp tabelle met syfers. Dit is 'n uiteensetting van elke paiement. Dit help jou om te verstaan wat is rente, wat is kapitaal. En al sou jy 'n voertuig koop, maak net daai Excel programmetjie oop, sit linkerkant in, wat is die bedrag van die voertuig, hoeveel gaan ek leen, wat is die rentekoers wat ek dit kan kry, hoeveel maande gaan ek dit betaal, en regs sal dit vir die opsomming gee, en onder gee dit vir die verdeling van elke maand. Ek wil nie nou meer tyd daar aanbring nie. Tel jou seëninge. Soos jy jou skuld onder aan die lys delg, sal jy vele geleenthede kort op mekaar beleef, waar jy God kan loof vir sy milde seën. Onthou, is die Here nie daar in ons tyd van benoudheid nie? Met ander woorde, kom ek gee hom die eer as hy my uit hierdie omstandighede uithelp. Hy sien my besluit. Ek het dan met hom 'n verbintenis aangegaan. Ek wil graag uit die skuld uitkom. Wat kan ek doen? Seën my Here, help my, gee my wysheid. Help my, waar kan ek soek vir ekstra inkomste dat ek dit indruk en dat ek my skuld kan klaarmaak. My skuld kan delg. Wat is die resultaat? Wanneer jy by jou huisverband kom, gebruik al die ekstra geld uit die vorige skuld vir effening en voeg dit by jou paiement en dan enige betaling wat jy doen, in die ou dae het jy op 'n cheque geskryf kapitaaldelging. Vandag kry jy 'n rekeningnommer en jy doen 'n elektroniese oorplasing waar jou kapitaalskuld lê. Nie die kolom wat jou kapitaal en rente uitstaande nog is nie, want wat wil ons spaar? Rente. So al die geld wat ek het, wil ek by die kapitaaldelging insit. Toe ek my motor se lening uitneem, toe ek duidelik gesê, ja, ek kan ekstra betaal, maar ek moet hulle skakel binne 48 uur om te sê, hierdie betaling moet gaan vir kapitaaldelging. So jy doen jou maandelikse debiet order, piep piep, daar gaan die payment, maar ek het nou 'n ekstra R1,000 van welke area af, maar ek wil dit graag daarby sit, kan ek dit inbetaal? Maar ek moet vir hulle sê, gebruik dit vir kapitaaldelging. Anders gaan sit hulle dit by die totale skuld, rente ingesluit, en trek dan my R1,000 daar af. Dan het ek net weer 'n klomp rente ook saam afbetaal. Op die globale bedrag. Maak seker, enige bedrag ekstra, bo die normale paiement en ooreenkoms, laat dit vir kapitaaldelging gaan. Dis belangrik. Nou wil ek graag gaan na 'n baie belangrike punt. Ons wil kyk, hoe kan ons begin geld losmaak? Ek het in die vorige reeks in detail op hierdie ingegaan, maar ek voel
na gelang van gisteraandse reactie, dat kom ons kyk weer, vir 'n oomblik vir nuwe mense wat nie die vorige reeks bygewoon het nie, kom ons gaan vergelyk twee modelle. Die biggers en die smalls noem ons hulle sommer, die twee families. Saam gestudeer, selfde rigting, werk by dieselfde maatskappy, kry dieselfde inkomste, al wat ons wil kyk. Die een gaan die konvensionele weg volg om huis te koop, die ander een gaan sê, maar ek het 'n Bybelse riglyn wat ek wil toepas in my finansiële bestuur. En wat het ons geleer? Wat het die Bybel vir ons gesê? Hoe lank moet ek skuld aangaan? Nie langer as 7 jaar nie. Nou word daar gevra en dit het regtig gebeur. 'N dame vra vir my in dieselfde Durban. Funies, how do you buy a car of a house of 500,000 rand in 7 years? Ek vra vir haar, may I answer you in a question? Sy sê, yes. I said, how do you buy a car of 500,000 rand in 5 years? Selfe waarde, is net 'n verskillende item. Ek laat my kop in skaamte sak, toe ek by die deur staan en die mense groet wat die seminar bygewoon het, en die kom sy verbygery in 'n Audi Q7. Wat omtrent my punt geillustreer het. Ek het nie daar inligting gehad nie. Maar ek wil vir u sê, as ons 'n motor van dieselfde waarde as 'n huis kan koop in 5 jaar, hoekom moet ek 'n huis oor 30 jaar koop of 20 jaar koop? Maak dit sin? Die punt is, ons wil die huis en die motor saam hê. So ry maar die ou skorro. Hier staan myne, 10 jaar oud. 338.000 op die klok. Ek wil graag 'n ander een hê, maar ek het op die oomblik ander prioriteite. Ry maar die skorro. Maar kom by 'n punt waar jy jou skulde kan van klein af na groter uit of delg en las dit dan by en sit dit by jou huis op met. So kom ons kyk, wat sê die biggers? Nommer 1, ek het nou maar dit net so, ek het dit nog nie vir Suid-Afrikaans nie, so hier is dollars, as jy wil, sit net 'n 0 achter en praat ons van 'n miljoen rand huis. Dit is ook eintlik nie meer die algemene huis vandag nie, maar as jy wil, kan jy 'n 0 oorals bysit. Maar hier is dit nou, $100,000, jy sit 10,000 deposit toe neer, so jy leen hoeveel by die bank? 90,000. Goed, die 90,000 teen 12% oor 30 jaar is jou paiement per maand R925 of dollar. Vir die volgende 360 maande betaal daar, elke keer as jou check kry, gaan jou foon sê piep piep, en R925 is uit jou rekening uit. Wat kost die huis jou na 30 jaar? Wat sê op die papier? 333,000 rand. Is jy op dieselfde bladsy? Goed, jy het die uit die papier gekry. So op die linkerkant betaal die biggers vir daardie 100,000 rand huis, om die term rand te gebruik, R333,000. Kom ons gaan nou na die Bybelse kant toe. Kom ons pas nou die Bybelse beginsel toe. En ons kyk aan die rechterkant, die smalls. Hulle besluit, hulle gaan nie 'n 4 slaapkamer huis koop, nou net dat hulle getroud is nie. Hulle gaan begin met 'n 2 slaapkamer woonstel. So ons praat van 'n huis teenoor 'n woonstel. Rede hoekom? Het jy 'n 4 slaapkamer nodig as jy getroud is? Is 2 slaapkamers goed? Een vir jou en die bruid, aan een vir die in-laws, nie out-laws as hulle kom kuier. Maar na 7 jaar, en ons gaan nou kyk, wat het hulle gedoen? Hoeveel deposito het hulle neergesit? Nes die biggers sit hulle R10,000 neer. Hoeveel leen hulle by die bank? R50,000. Saam met daai R50,000, wat kos daar die huis vir hulle, as jy vat, na die einde? Voor ek nou by daai prys kom, hierdie magiese 60% wil ek hê, jy moet asseblief altyd in gedagte hou. Ongeag die huisprys, ongeag die area, ongeag, gaan kyk net, hier is die plek waar ek wil woon, dis die type huis, dis sy prys. En as dit die klas is waar ek wil bly, en so terloops, waar jy wil bly en die prys van die huis word bepaal deur jou salaris. Want jy wil nie meer as 35% van jou inkomste spandeer op
'n woning nie. Dis 'n goue reël. As jy meer as 35% van jou salaris moet spandeer op 'n huis, gaan jy ergens anders moet inboet om nie in die skuld in te gaan nie. Nou, hoekom sê ons 60%? Kom ek vraag vir jy, ek gaan kyk vergelyk daar die twee syfers. Wat is die maandelikse paiement by die biggers? 925. Wat is die maandelikse paiement by die smalls? 882. So met die 882, daar is R54 verskil. Jy kan wil dit 61 of 62% maak. Maar weet dit, as hierdie huis 1.4 miljoen kos, wat is 60% van 1.4? Werk dit uit, dis waarmee ek moet begin. Hoekom? Dan is dit dieselfde las wat ek het, as wat die biggers het. Maak dit sin? Maand vir maand, selfe las. Hier is die groot verskil. Hoe lank moet die biggers betaal in hulle huis? 30 jaar. Hoe lank gaan u en ek betaal as ons die Bybelse beginsel volg? 7 jaar. So na 7 jaar, wat kos daardie huis my? So onthou daai syfer van 60%. Dit is net dat ons 'n vergelyking met appels kan doen. So, wat kos daai huis my? R74.000. Dis die woonstel altas. Nou verkoop ek daardie woonstel en ek gebruik die volle bedrag om op my 4 slaapkamerhuis te belê. As 'n deposito. 7 jaar later, as die biggers, koop ek my 4 slaapkamerhuis. Maar wat is die deposito wat ek neersit? Hoeveel? 60.000. Waar kry ek dit? Die woonstel se verkoop. Hoeveel lene by die bank? 40.000. So wat gaan jou huis kos na 7 jaar? Ekskuus, kyk eers na die paiement. Daar's nou al 'n R219 verskil op die paiement wat jy spaar in die volgende 7 jaar. Terwyl die biggers nog steeds 925 betaal per maand, kom jy met jou tweede huis en jy betaal R219 klaar minder. Na 14 jaar, wat het huis nommer 2 jou gekos? En die totaal van huis 1 en 2? Lees my daardie bedrag. 133.000 rand. Wat is die verskil tussen die biggers en die smalls se eindbedrag? R200.000. Wat skoon rente is. Maak dit sin? Dis skoon rente. Na 14 jaar volg u die Bybelse beginsel. Na 14 jaar is die huis afbetaal. Terwyl die biggers nog 16 jaar, elke maand, piep piep, R925 uit die rekening. Skoon, suiwer rente. Wie is bereid om 'n cheque vir R200.000 vir die duiwel uit te skryf? Wie kan doen met daai ekstra R200.000 in die huishouding? Dink jy die God was wys, toe hy vir Moses hierdie insig gegee, moenie skuld maak vir langer as 7 jaar. Kan jy sien hoekom ek dit op 'n finansiële, maar op 'n Christelike basis, 'n Bybelse basis gaan haal? Maak dit sin? Volg ek dan die beginsel en ek begin klein en na 7 jaar, wat gebeur na 7 jaar in 'n familie? Die oudste enetjie is op pad skool toe. Ander enetjie is miskien na die doeke, ander is miskien nog op pad. Ek het groter behoeftes, 2 slaapkamers raak te min. So nou maak ek 'n skuif. Jy kry bevordering, jy moet trek, jy moet verkoop, jy moet weer koop. So jy trek na 'n volgende plek toe, jy kry bevordering, of jy word verplaas na 'n ander tak, en jy moet deur hierdie transaksie gaan, nou is die verpligtinge groter, en die huishouding is groter, nou waardeer jy 'n 4 slaapkamer woning. Maar na 14 jaar is hy afbetaal. En jy spaar 16 jaar se rente. Kan ek vir u noem, as daai huis 1 miljoen rand was, en het op die biggerse metode gegaan, die konvensionele manier, het die 2 miljoen rand ekstra rente, suiwer rente betaal, op daardie eiendom. Wow! Wie sing hy liedjie, ek kan doen met 1 miljoen? Ek kan sommer met 2 doen. Ek dink ons kry die punt. Kom ons stap aan. Die byvoordeel,
Onthou, ons wil appels met appels vergelyk. So die smalls mag nie gaan en dit wat hulle spaar teenoor die biggers gaan opeet nie. Nee, nee, nee. Hulle gaan belê dit. So in die eerste 7 jaar, daai R54 'n maand, dit word belê vir 7 jaar. Met die verkoop van die woonstel en die koop van die huis, die R219 'n maand vir die volgende 7 jaar word ook belê saam met daai eerste jaar se belegging. En die laaste 16 jaar skoon R925 'n maand wat die biggers nog moet betaal aan die huis om hom af te betaal, gaan die smalls en hulle belê dit. Wat is die bedrag wat hulle na 30 jaar in hulle huis of in hulle rekening het? R615,000. Dis professioneel uitgewerk, hierdie syfers. Nie ek nie, ek kry dit van my mentor af. So kan jy die verskil sien? Weer wil ek die vraag vra. Was die Here wys toe hy gesê het, moenie skuld aangaan vir langer as 7 jaar nie? Op haar dieselfde bladsy, miskien moet ek dit noem, iemand lag al die pad bang toe. En dis waar ons moet versigtig wees, want dis nie ons nie. Ons hy lang trane, want ons word nie vertel waar die slaggate is nie. Ons beleef dit met pyn en lyding. En iemand is gelukkig om daar deur te gaan en sê, maar ek kan dit nie vir myself hou nie. En dit deel, en dan deel daai persoon dit met my. En ek besef, maar dis waar ek in die slaggat getrap het, en dis hoe die Here my uit hierdie slaggat help, kom ek deel dit met ander ook. En dis hoe kom ons dit doen. En ek wil hê, jy moet dit verder neem, jy het 'n bladsy. Gaan dupliseer dit, gee dit vir 'n vriend, sit om die tafel. Jy kinders wat nou huis koop, in moeilike omstandighede, deel dit met hulle, of kleinkinders. Goed. Hierdie onderaan daar dieselfde bladsy is 'n baie insiggewende ry kolomme met syfers. Hier wil ek sê, want onthou, ons wil kyk hoe moet ek en hoe kan ek uit die skuld uitkom. Ek hoop die lig is duidelik genoeg dat u daar die syfers kan sien. Dit was 'n bietjie klein gewees, soos as dit maar uit 'n boekie uit gedupliseer het, met toestemming. Kom ons gaan kyk. Konvensioneel, daai 60.000 wat ek leen oor 12%, of teen 12% oor 30 jaar. As ek aan die een kant kyk, die premie wat ek gaan betaal, konvensioneel, is 617. Hoe lank is my lening? 30 jaar. Hoeveel rente gaan ek betaal? R162.000 rente. Hoeveel rente gaan ek spaar? Niks nie. Kom ons vat die volgende ry. En hier is 'n wow oomblik. En jy kan maar sê, wow. Maar sê saggies. Want dis een waar jy kan opgaan werk en vandaan wegspring. As ek 'n sogenaamde bi-weekly payment of 'n tweeweeklikse betaling maak. Jy weet in Zulu sê hulle altyd, sê Golonge fortnight. 14th night, dis waar die fortnight vandaan kom. We are paid every second week. Myne, Amerika is op 'n tweeweeklikse betaalsysteem. Maar in Suid-Afrika nie. En glo my, die finansiële instansie mag vir u sê dat ons systeem is nie gerad vir 'n tweemaandelikse of tweeweeklikse betaling nie. Ek sal vir u later wys hoe om by dit verby te kom. Maar as ek 'n tweeweeklikse betaling doen, is R308 die helfte van 617 by benadering? Is ek reg? Dis die helfte. Maar wat doen ek nou? In plaas van een keer 'n maand betaal, wat doen ek met die helfte van daai payment? Ek betaal dit 2 weke vroeër. Wat het ons gisteraand ontdek? Hoe word rente saamgestel en bereken? Op 'n daaglikse basis. Op die uitstaande bedrag wat jy my skuld. Hier is die formule. Die R60.000 vermenigvuldig met 12% rente gedeel deur 365 dae. Dis die formule. Dis jou rente vir vandag. Môre as jy nie betaal nie, selfde formule, selfde bedrag, ons sit dit een kant. Nou word hy rente gekapitaliseer. En dis nou wanneer ek rente op rente begin betaal. Daarom noem hulle dit samengestelde rente. Dis lekker as dit vir jou werk in 'n belegging, maar jy bloei as dit teen jou werk in 'n lening. Glo my.
So, hier is die grootste voordeel, deur net die helft van die bedrag te vat, 2 weke vroeger dit in te betaal. Wat gebeur met die leningstermijn? Dit kom af na 19 jaar toe. Hoeveel rente gaan ek op hierdie lening betaal? R92.000. Hoeveel gaan ek spaar? R69.000. Het ek enigiets extra betaal? Nee, ek het net die helft 2 weke vroeger betaal. Dis ook my gevra, bring elke vriend met die huislening hiernatoe. En as die wat nie kon kom nie, DVD's word beskikbaar gemaakt. Vat het vir die vriende, vat het vir die familie. Goed, so ek spaar R69.000, deur niks te doen behalwe net 1 extra knoppie te druk elke 2 weke in my betaling te doen. Vra vir die instansie, 1 persoon het teruggekom en gesê, die bank het dit vir my gedoen. Andere sê, hulle wil het nie doen nie. Op hierdie punt wil ek net vinnig vir u noem, want dit is nie deel van die skyfiet nie. Ons hou van 'n 13de check, nie? Hoekom doen ons nie 'n 13de betaling nie? Want as ons 'n 13de betaling doen, dan kan ek extra inbetaal. So, dink aan 'n pizza. Van januari tot december, dis jou payment wat jy betaal. Sit 'n 13de pizza langsom. En sny hom in 12 skywe. 1 vir elke maand. So, jy vat jou maandelikse bedrag, deel het deur 12. En dis die skyfie pizza vir januari. So as jy januari betaal, dan vat jy 1 skyfie, 'n 12de van jou maandelikse bedrag, en sit dit by januari. Februari, as dit kom, dan vat jy die februari skyfie, en jy sit dit by februari. Maak dit sin? So dieselfde met maart, en so gaan jy deur die jaar. En met dit, het jy dieselfde effect as 'n 2-weeklikse betaling. So indien hulle nie vir u wil aanpas, na 'n 2-weeklikse betaling nie, hier is 'n skuiwergat, om dieselfde effect te bereik. Maar nou moet ek net daai extra stukkie inbetaal. Maar jy dieselfde voordeel op die ou einde. Goed, kom ons kyk na 'n 2-weeklikse betaling. Is R154, 'n 1/4 van 617, plus minus? Ja. Ons wen daarom weer so 6 maande, as ek reg, wat ons wen. Ons wen daarom nog so R2000 se rente wat ek spaar. So die groot voordeel is nie jou weeklikse betaling nie. Die groot voordeel is die 2-weeklikse betaling. Maar alle bietjie help. Nou wil ek hê jy moet kyk die volgende reël. Sê ons betaal net as jy R100 extra het om te betaal aan jou lening. Betaal dit. As daar 'n los geldjie inkom, sit dit in die lening. As dit R100 'n maand is, sit dit daarin. Kom ons kyk wat is die effek. Wat is die verskil tussen R617 en R720? R100 en 3 chappies. So hier betaal ek R100 extra. Wat gebeur met die lewensduurte van my lening? Hy word gehalveer na 15 jaar. Hoeveel rente spaar ek? Heel regterkant te krom. R92.500 rente wat ek spaar. Nou as jy wil en jy 'n huislening, dis hier waar die grootste voordeel lê vir u as verbruiker en as kind van die Here. Dis hier waar jy die groot geld gaan losmaak. Daai vroeë betaling en wanneer jy ekstra het om dit by te sit, dan het jy 'n kombinasie dubbele voordeel van die vroeë betaling en die bietjie ekstra inbetaling. En met die Here se seën, jy sal nie glo. Ek sit met 'n baie getroue vriend van my, wie nou oorlede is. Hy koop 'n huis en hy kry 'n 10-jaar lening, want hulle gaan jou nie 'n 7-jaar lening gee nie. Maar hy beplan om sy huis in sy betalings in 7 jaar klaar te maak. Met dit was die byvoordeel in 5 jaar het hy sy huis klaar betaal. Toe hierdie beginsel begin toepas. Goed, kom ons vat nou die 15 jaar en ons verdeel hom in 'n 2-weeklikse betaling. Is 360 die helfte van 720 by benadering? Ja. Wat gebeur met my 15 jaar lening? Dit kom af na 12.3 jaar. Hoeveel rente spaar ek? Deel regterkantste kolom. 'n Verdere R15.000 rente. En as ons dit sou doen op die 7 jaar beginsel, dan sou ek R133.000 rente spaar. So hier het ek vir jou baie praktiese wenk
zodat ons kan zien wanneer ons hierdie extra die vroeg betalings doen, as ook extra betalings doen. Vooral zoals ik zei, wel vandaag is motors betekent net zo duur soos huise. Maar een motor is 5 jaar, 6 jaar. Misschien heb je nog een bompaaiement. Maar een huis is 20 jaar, misschien 30, afhankelijk van je ouderdom. Maar hier het ons dit. Dis waar ons die groot voordeel kan trek. En dis hoekom ek wil hê en vra, gaan huis toe, gaan bid en vra Here, lei my dat ek hierdie verstaan en dat ek dit kan toepas. Ek wil graag vir hierdie, ons is naby afsluiting, ek wil graag vir hierdie aanhaling lees. Dit kom uit 'n pragboek in my biblioteek, Raad op Rentmeesterskap, en dit kom uit bladsy 257. Wees vastberade om nooit weer skuld te maak nie. Ontsê jezelf 1000 dinge eerder as om in die skuld te bevind. Dit was die vloek van je leven. Hier die skuldmakerij. Vermijd dit soos die pokke. 1903 geskryf plus minus. Hier is bietjie later. Maar sê vir my, wat zou dit vandag gewees het? Nie eers meer uit nie, miskien coronavirus. Vermy dit, soos die pokke. Sluit 'n plegtige verbond met God, dat u met sy seun die skuld sal betaal en dan aan niemand iets verskuldig sal wees nie, al moet u van pap en brood lewe. Dit is so maklik wanneer 'n mens 'n maaltyd berei om jouself 25 sent vir extras uit die sak te jaag. Pas die sente op en die rande sal vir hulle self sorg. Dit is die rente hier, die sente hier en die sente daar, wat op alles en nog wat uitgegee word, wat weldra tot die rande aangroei. Verloon die eie ek, ten minste terwyl jy met skuld ommuur is. Moenie aarzel, mismoedig word of op jy voetspore teruggaan nie. Ontsê jy smaak, moenie aan eetlus toegee nie, spaar jy sente en betaal jy skuld. Werk dit so gauw as moontlik af, sodra jy weer as vrye man kan staan en aan niemand iets verskuldig is nie, sal jy groot oorwinning behaal het. En daarop kan ek sê amen. En hoe moeiliker die tyd, hoe meer moet ons geforseer wees om uit die skuld uit te kom. Hierdie man was vastgevang in die skuld. En het selfs sal oorweeg om sy lewe te neem. En iemand anders met die probleem te los. Gelukkig het jy vriende en vriende se vriende. En hier sien iemand raak, het sy persoon in die nood. En die vriend gaan help hom. Gaan sit saam met hom. Hy deel van hierdie inligting. En die persoon draai daar om. En soos ek gesê het, in 'n kwessie van 12 na 18 maande, kan die gemiddelde Christen gesin uit die skuld uitkom, dat hy net sit met die huislening. Is hierdie prakties? Wil jy weet wat dit met meneer Kommer Makisaki gebeur? Aan die einde van sy tydperk, 18 maande, toe sê ek staan skoon. Ek is klaar met my skuld. Afhangend van die eie omstandighede, dit kan vinniger wees, dit kan 'n bietjie langer neem. Die punt is net, bly getrou. Ons het aan die einde gekom van vanaand se lesing. En weer eens wil ek net vra, in hierdie tydperk, en ek praat met myself, want werklik waar, net as jy dink, jy kom uit die skuld uit, dan is hy lang man daar, en hy pootjie jou. Of hy plaas iets, ek weet nie wat voorlê nie, my motor het vanaand een geluid gemaak wat ek nog nie gehoor het nie. So ek weet nie wat voorlê nie. Ons moet maar kyk as ons vanaand huis toe ry. En kyk môre en waar ek 'n ander voertuig kan kry as hierdie moet reggemaak word. Dis 'n uitdaging. Maar ons laat dit in die Here se hande. Ek hoop dat hierdie inligting vir u sal kan help. Veral as huiseienaars. Hier is groot voordeel. Al het jy net 7 jaar oor, al het jy net 5 jaar oor, op jy lening. Gaan pas hierdie toe. Gaan asseblief na die bladsy,
met die baie syfers en die kolomme. Dit word genoem 'n amortisasieskedule. Ek gee dit vir u uit, dis 'n uitdruk van die loanprogrammetjie wat ek van praat. As jy 'n huiseienaar is en 'n lening het, gaan na die finansiële instansie toe. Gaan vra vir hulle, I'm looking for an amortization schedule. Al moet die R30 betaal daarvoor, doen dit. Want dit is die uitdruk van hoe die huiseienaar of die huislening maand vir maand verloop. As die rentekoers nie verander nie, dan gaan die bedrag dieselfde bly. En elke maand kan u sien, as ek, hier is my kapitale komponent, hier is die rente komponent, dis hoekom my paiement soveel is. Paiement is dieselfde elke maand. Maar dis die renteverhouding en die kapitaalverhouding wat verander. En nou weet ek, as ek volgende maand se kapitaal ekstra het, en ek kan daai kapitale bedrag by hierdie maand se rekening sit, kan ek letterlik 'n streep deur die rentekomponent trek. Ek het sopas myself die rentekomponent gespaar. En dan as jy weer volgende maand betaal, dan mis jy daai maand wat jy het om klaar betaal. Jy wil mos die kapitaal terugbetaal, is dit nie so nie? So volgende maand betaal jy weer jou volle maandelikse paiement, maar hierdie kant vat jy weer die maand daarna. En jy vat die kapitaalwaarde en jy sit by die paiement en jy kan 'n streep deur die volgende maand trek, want jy daai rente gespaar. En dit is hoe ons geld losmaak. Hoekom? Ons wil dankie sê vir die Here, dat hy ons uit die skuld uithaal. Ons wil getrou wees in tien en offergawes, dat ons dit vir die Here kan bring. Maar ook aan die ander kant, ek gaan aftree. En hoe meer rente ek nou losmaak, hoe meer gaan ek hê, as 'n netto spandeerbare inkomste by my aftrede. En dis hierdie klein jakkelsies wat die wingerd verniel. Al hierdie klein skuld wat ek het, die verbruikersskuld, dis wat dit moeilik maak. Dat as dit kom nader aan aftrede, ek het 5 jaar om te gaan. Moontlik is ek nog gesond, sterk genoeg en ek kan op 'n jaar tot jaar kontrak verder werk. Maar ek moet aftree oor 5 jaar volgens wet. Het ek genoeg om te kan aftree? Nommer 1. Nommer 2. Hoeveel rente, of hoeveel van my netto spandeerbare inkomste, is opgeëet deur hierdie silent killer rente? En dis die vraag wat ek myself moet afvra. En ek hoop dis vir u bruikbaar. Ek hoop u kan die inligting gebruik. Hier is nog een skyfie. Ek is so lief vir hierdie aanhaling. Ons hoogste doel in die lewe behoort te wees om voor te berei vir die hemel. En dis hoekom die Here ons hierdie inligting gee. Om hierdie net van ons af weg te neem. Hierdie slagyster wat voor ons gelê word. Want hy wat leen is die slaaf van hy wat uitleen. Ek bid dat dit vir u bruikbaar sal wees. Ek bid dat u die waarde en die voordeel sal trek soos vele ander alreeds en getuig teenoor die vriend en die vriende. En as dit u help, help iemand anders in nood. Begin stap vir stap. Skep jou eie 'n noodfonds. As jy iets moet aankoop, koop dit kontant aan, maar gaan kyk wat vra jou oom in die meubelhandel vir daardie selfde item, rente ingesluit. Jy sou dit mos betaal het aan hom, is dit nie? Maar maak 'n fonds oop vir jouself en betaal daai bedrag wat rente insluit. Betaal jouself die rente, dis jou noodfonds. Kort voor lank, jy sal 'n stoof kontant koop, jy sal 'n yskas kontant koop, jy sal 'n bed kontant koop. Maar elke maand sorg jy, in plaas van dat jy die maandelikse paiement aan iemand anders gee, betaal dit aan jouself, sodat jou familie die voordeel trek daarvan. As jy stel bande moet koop, koop dit kontant. Werk uit, as ek moes rente betaal, vat dan daai geld en betaal dit in jou noodfonds. So groei jou noodfonds. Ek hoop dis bereikbaar. Ek wil vra dat ons die hoofde buig en ons eindig in gebed. Liewe Jesus, baie baie dankie weer eens vir hierdie praktiese inligting. Inligting wat ons kan gebruik om onsself los te maak
van die groot druk van skuld. Lieve Heer, U weet in wat de toestand die wereld is. Ons sien dit. En hier gee U ons geleentheid om onszelf los te maak van die banden van die wereld. Ek bid vir elke persoon wie hier sit vanaand. Ek bid vir elke persoon wie die DVD gaan kyk. Dat U wysheid en insig sal gee. Sodat ons hierdie praktiese wenke kan toepas in ons eie lewens. Dankie dat ons mag vra vir die Heilige Gees om ons te begelei en te bemoedig dat ons nie moedeloos sal raak nie. Asseblief, Here, ek pleit dit by U. In die liefdevolle naam.